Het jy geweet Suid-Afrika het twee van die bome met die langste wetenskaplike naam? Ja, die stamvrug, die Quartiodendrum Magalis montanum en dan natuurlik die Kudubessie, Pseudolagnostilus mabrunifolia. En dan is ook die immer gewilde Dombeya rotundifolia. Lekker naam om te gebruik by die werk, want sy gewone naam is die drolpeer. Jy weet, soos daai kollegaatjie nou weer karring, kan jy vir hom sê, ag weet jy ou Dombeya, wil jy nie vir my kalm raak nie? Die drolpeer. Maar dit is nie naamskending, want jy gebruik net jou boomkennis. En dan natuurlik pragtige Vachellia siberiana, die papierbasdoring. Ag, mens kan nou nie eintlik sleg praat van hom nie, want hy het 'n mooi wit bas. Alhoewel hy nou 'n papierbas is, maak hulle nie papier van sy bas nie. Dit lyk net so 'n bietjie of dit vlokkie lyk en dan deur papierbasskrywers gebruik kan word, maar dit is nie. Maar pragtige boom, is dit nie? Dan het ons natuurlik die gewildste boom in die hele wêreld vir hierdie tyd van die jaar. Switserlandia Fokkelblommia. Wonderlik, immergroen, lekker fyn blaartjies om alle klorofil en goeters optimaal te laat funksioneer. Baie, baie konservatief op water, gebruik amper geen water nie, gebruik minder water as selfs die vetste vetplant. En ja, ek stem vir hierdie in as boom van die wêreld van die jaar van vir altyd.